Hallo, ek is Bismarck Fik, mede-eienaar van Waterval Angus. Ek nooi julle graag hartelijk uit na ons 8ste produksieveiling, 17 September 2020 op die plaas Waterval. Waterval Angus is opgewonde oor die topkwaliteit genetica wat ons hierdie jaar vir julle gaan aanbied op ons veiling. Daar gaan 25 swart en rooi Angus bulle wees en 20 kommersiële verse. Ons gaan vir eerste keer Waterval Newsite sy nageslag ook op die veiling hê. Met 'n ma met 'n TKP van 360 is dit 'n aanwins vir enig iemand se beeskudde. Hiermee nooi ons julle hartlik uit na ons 8ste produksieveiling op die plaas Waterval, 17 September, 11:00. Ons kan nie wag om julle daar te sien nie.